Welkom terug hier by die Groot Ontbyt, Groot FM 90.5 en dan ook kanaal 144 op Kyknet. Ek weier om verder aan te gaan met die volgende onderhoud voor Elsa nie in die ateljee is nie. Ja, so ons wag. Ons weet nie waar sy is nie. Elsa is Streisand, as jy ons gehou kan enjoy. Ons sal dit onprofessioneel maak. Dankie Elsa. Tot Elsa inkom. Ons wag. Hoe was jou dag so ver, Jornay? Lekker? Ja. Goed, ons wag vir Elsa. Ek dink jy Elsa gaan inkom. Want as hulle voor ons is twee baie giftige slange. Saam met ons in die ateljee Johan Marie. Is hy... Sy is deel van die onderhoud. Elsa, kom. Daar is een fobie. Dis is ek met die spinnekop. As dit nou tarantulas was, dan was ek nou nie gesit nie. So, Johan Marais, African Snake Bite Institute. Baie welkom, Johan. Baie dankie. Ek wil net eerst begin, voor ons by die slange kom. Ons het verskriklik baie terugvoer ook al gekry met mense. Ons het net gevra, was jy die bangste voor een spinnekop of een slang? Net jou achtergrond, jy is ongelooflik interessant achtergrond, jare terug by die politie begin. Met die hoeveelheid boek wat jy geskryf het, Fascination Books besit, dis net ongelooflik. Ja. Jy enigszins gedink, was dit wat jy oor gedroom het, so vol lewe so ver, is ongelooflik. Nee, ek dink ek het maar baie geleenthede opgeduik, weet, en ja, dit was 'n interessante paadjie gewees so ver. Tjo, wat is vir die hoogtepunt? Tjo, dit is 'n baie moeilike vraag, daar is soveel, wat soveel dinge gebeur, ek dink, die Fascination Boekwinkels was nog interessant, jy weet, ons het 55 takke gehad, so 140 miljoen aan het omset gedoen, 500 mense gehad wat gewerk het. Dit is ongelooflik. En dit het so 15 jaar gehou, maar die boekmarker baie verander. Jo, En die slange is nog altyd maar 'n groot passie. Ja, maar dit is die ding, dit is deurlopend, van die begin af, en die toere wat jy gedoen het, weet, en die plek wat jy besoek het, die liefde vir slange, is dit as kind, wat jy eeuwiskie besef het, is slange fascineer my? Ek het hier 5-6 jaar gehouder om begin slange vang, ons het familie plaas gehad, ek het baie keer op plaas gekom, in Kuruman, en Groot Vlei Belfort, maar om terug te kom na die hoogtepunt, ek dink my eerste boek het ek geskryf toe ek so 24 jaar oud was, en dit was my pa opgedra, my oorlede pa, en ek dink dit was ongeveer 'n groot hoogtepunt, om jou boek skielik op 'n rak te sien in die winkel. Ja, en dan nou is al baie boeken en baie artikels, ongelooflik. Ja, ek het so gedoen, ek is bezig met omtrent 5 op die oomblik, so ons het baie dinge wat nie, waar mens doenig is. Ek dink mens misgis ou wat 'n fobie het vir slange, wat mens, maar oor moet probeer kom, jy weet maar, daar is geweldig belangstelling in slange. Ja, ongelooflik. Dit is ongelooflik. En van jong ouderdom af ook, nie? Ja, klein, jy slange wat in die kamer aangehou word, en op die stadium begin jy. Om vir die idee te gee, as jy nou kyk na een boek in Suid-Afrika, as jy nou vir 3000 exemplare verkoop, dan jy top verkoper. Ja, ja. En my volledige gids van slange trek dan al op 95.000 verkoper. So die belangstelling is massief. En die fobies is interessant, want het is so half aangeleer en half inherent. Ja. En wat ons vind met van die kursus wat ons aanbied, slangbewustheid, die mense kom dan met die absolute fobie, hulle is so bang dat hulle die eerste keer sommer omdraai of pad soen toe. En as die oggendkursus deur is meeste van die vrees iets van die verlede. Baie respect nog, maar die vrees is weg. Want dit is 'n gebrek aan kennis. Maar dis nou, ons gaan nie nou al sê wat so slange jy daar het nie. Maar ek weet, ek self sal met die slang sit, maar ek nou hoor wat daar binnen, en onmiddellik ook, weet hy, is nou nie slange waarmee jy nou gaan, as jy nie een kenner is, jy gaan nie rondvertel nie. En daar is een rede, hoe kom daar ook staan, danger, venomous, snakes. En hulle is nie dat hulle gifies uitgehaal is, hulle is nie gemelkie, hulle is daar. So, kom ons praat bykie die ernstige dodelike slang buite, om het te onderskei. En ons, weet, dis om ek dink, mens nog steeds hy boek moet koop, hy moet 200.000 verkoop, en weet, ek kan een molslang wees, maak jy dan nie dood. En jy moet eindelijk nooit nie dood maak. Nee, ons sien mense se houding verander geweldig, en ons het, weet, ons het, ons leer mense in ons kursus hoe om slange te hanteer, eindelijk om slange te verwijder, as jy nou op een plaas is, of miskien op een, jy weet, waar een besoekers is, of wat ook al. En ons het oor 4.000 mense jaar door ons programme, wat leer om slange te verwijder, jy weet, so die houding verander geweldig. Ons gevindig het kyk van die terugvoer van die fobies of spinnekoppe of slange. Ons het nogals redelik terugvoer, baie dankie daarvoor op sociale media, as jy die bangste vir slange of spinnekoppe, ons weet definitief wat Jornay se antwoord sal wees. Ek sien Wilana Routenbach wat gesê het, love, love, love die natuur se wesentjies. Dan sien ek Yvonne wat sê, beide is erg, slange vinnig en glibberig en slie, hou wel van slang, vel, skoene en handsak, en dit is ook iets wat mens kan aanraak. Spinnekoppe sien ek is een van hulle, vir slange is ek die bangste, maar versigtig vir spinnekoppe. Dan is ook vinnig
gaan kyk na meningspeiling waarmee ons bezig is ook op sociale media en dit sal op Twitter wees op die stadium, dankie daarvoor vir die terugvoer ook, as jy die bangste vir slange of spinnekoppe, 40% wat sê slange, so dit is op die stadium die meerderheid, 7% wat sê spinnekoppe, 33% wat sê beide en dan 20% wat sê geen van die boe genoemde nie. Sjo. So dit is nogal so evenredige eniekie, maar slange lyk maar of het redelijk die voorloper is. Ja, en as, weer eens van interessantheidsopen, as mens kyk na spinnekop buiten, ons het nog nooit een spinnekop sterfte in Zuid-Afrika gehad nie. Sure. So, mense is so vrek bang vir hulle, maar dit is nie nabij so gevaarlik nie. Ja. En as jy nou kyk na mense wat by hospitaal en dokters uitkom met een spinnekop buit, oor die 90% van die buit is nie spinnekoppe nie. Dit is interessant. So hulle word wakker met 'n seertjie en hulle blameer maar die spinnekop. Hulle sien nie die spinnekop nie. O, dit is presies wat jy sien, maar jy sê maar ek dink die spinnekop het my gebyt. Maar dit iets anders ter wees. Die meerderheid is, dit is maar 'n haartjie wat ingroei of 'n muskietbyt wat jy krap met jou vuil naels of wat ook al. Dit is ongelooflik. Nou, pik of buiteslang? Of is daar een wat byt en een wat pik? Ek weet, soos 'n luislang. Ja, want ek kry luislang voel vir my eerder as 'n ding wat jou byt. Ja, as jy nie HT kyk, altyd is aanvaarbaar. Okay. So. Ja, baie mense sê net hoenders pik, maar dit is nie heeltemal reg nie. Ja, en jy kyk ek, dis 'n koper vir my as hy dit doen. Hulle intensiteit van pik is dalk. Maar as hy luislang vir jou vat om die been en hy begin vir jou rol, want hy vir jou in 'n vasgebyt. En dan om net oor luislange praat. Ons het die afgelope 100 jaar in Suid-Afrika een sterfte gehad. In 'n luislang. Waar luislang 'n veewagter doodgemaak het, 'n jong seun. So luislange val mense bitter min bitter in die land aan. Jy sien, dit is daai persepsies wat moet verander. Ja. Hoe verhoed ek dit? Ek bedoel, logies nou, as jy nou swart mamba, wat ek nou nie nabij sal kom nie, jy stap nie om kyk om sy oë en sê, ons nou jy uittrek. Weet, ek gaan nie eers weet wat sy slang het is nie, jy sal vir hom sê. Dit is die probleem. Nee, hom sal jy herkie. Maar wat is hy kleinkies? Precies, nou lyk jy sy meter lang, jy weet. Van wanneer af is hy gevaarlik? Onmiddellik, as hy sy kop hierdie eier uitsteek, is hy dodelik. Is hy klaar dodelik? Absoluut dodelik, ja. Jy sien, ek nie eens daan gedink, nou besef jy, lyk so'n klein slangekie met sy... Maar goed, dit is halve meter as hy uitbroei, hoor. Okay. Swart mamba. So ek kan nie kan verwar met daai ouetjie nie. Mense sê baie keer vir ons, ons het 'n klein slangetjie in ons swemmer, ons dink dis 'n swart mamba, maar dit kan nie wees nie, want as hy 30 cm lank is, dan is dit iets anders. Hoor, ons het nog baie vrae en dan gaan ons net hierna ook dan daai slange uithaal. By julle koffie hier so lank, kan ek vir julle koffie reël, ek sal so lank. Nee, jy gaan net daar in die hoek bly. Jy gaan net daar in daai hoekie bly. As jy nou net ingeskakel het hier op die groot ontbyt, joi. Nee, ons het vir Elsa in die atleet toegesluit, so ek het daar nie uitgegaan nie. Maar as jy te bang is, sal ons vir jou die deur oopsluit. Dankie. Want saam met ons in die atleet Johan Maree van African Snake Bite Institute en dan ook twee slange. Ek het nou net ook die toep afgelaai. ASI Snakes, want ons het nou net vinnig gaan praat. Ja. Om te hoor, wat is slange in Pretoria? En hy sê vir my, jy gaan op die app, jy kan sê waar jy bly en jy kan sien, okay, maar dis waarna jy moet uitkyk as dit in jou area is. Ja, so, baie slim. Jy sien die plaaslike slange, dis 'n gratis toep hoor, kos mense niks nie. Nee, ek het op data, hy sal klaar op my foon, want ek is maar oor die honde bietjie versigtig. Ja. So mense ken nie die slange nie, jy weet, wat moet die ou nie doen? So, jy kry 'n slang in jou huis, kan jy dink in die kaper, het in so brand. Ek wil daai slange laat loop, hulle vlug. Wat is die no-go, Aria? Kijk, dan eerstens, as jy 5 meter weg van enige slang is, is jy 100% veilig. Jy kan nie gebyt word nie. Okay. Enige slang, 5 meter, 5-3. Mense sê dikwels, as jy nou op 'n slang afkom, moet jy stilstaan. Ek sal liever pad gee. Ja. So gee net 4-5-3 achteruit, en jy is absoluut veilig. Of nou mamba of cobra, wat ook al is. Is dan nie so kan nie gebyt word nie. Yes. Heeltemal veilig. So dis die eerste reel. En ek die tweede ene, moenie slange nou met 'n braai tang probeer vang of probeer doodmaak nie, want dit is, jy is in die gevaarzone. Dan soek jy moeilikheid. So weer eens op ons toep het ons een klomp, ons het amper 500 mense landswijd wat slange verwyder. So as jy nou kom en sê, jy bly in Kuruman, dan gaan jy op die app en jy sê net snake removal, en dan wys dit vir jou hoeveel kilometer die naaste persoon van jou af is, met die besonderhede. Jy druk hier die ou se naam en hulle lei sy foon. En kry so 'n persoon om die slang liewer te verwyder. So moet nie moeilikheid soek met slange nie. 5-3 verder, maar as jy nou slang in jou tuin het of jou huis het, probeer hom van 'n veilige afstand dop hou. Want as jy nou eerst gaan hardloop en gaan bel of iets, as jy wegkry, dan weet jy nie waar hy is nie. Ja. Hou hom vol. Hulle verdwyn. En baie moeilik, as jy nou die presentasie vat, die giftige slange teenoor nie, is dit minder wat net ons is? Dis baie moeilik, want daar's 'n groot verskil tussen die aantal spesies en wat voorkom waar jy is. So om vir die te gee, ek het opname gedoen by Sun City, ek het daar gewerk vir 'n paar jaar met krokodille geboer. En oor die 60% van die slange wat ons daar teengekom het, was
uiters gevaarlik. Jo. En dan in Durban waar ek groot geword het, waar ek jarenlang slange gevang het, het ek amper nooit uiters gevaarlike slange gesien nie. So dit hang af maar waar jy is. Is daar, dis ook 'n dom vraag, maar is daar spesies wat dalk nog nie ontdek is nie, of wat mens nog steeds deurlopend ontdek? In Suid-Afrika nie juist nie, ons ken ons slange baie, baie goed. Ons het 129 species. Wat nou sit daar gebeur, is dat daar, ons kyk na die genetica, en daar is verandering in species. Bijvoorbeeld, ons het bergadders in die Kaap, in die Drakensberge, in Mpumalanga en in Zimbabwe. En daai vier groepe gaan binnenkort nou gesplit word. Het gaan nou vier verskillende species word. Okay. Maar nee, ons ken ons reptiele redelik goed in Suid-Afrika. Dit is tyd dat Elsa miskien agter my kom staan, want ons kan kyk wat binnen in hierdie... Ja, ons luister, as hier twee slange wat nou mooi in hulle houertjies is, hulle is nie ont, wat mens dit gif, wat hulle sê gemelk nie. Hulle is gevaarlik. Ek het nou 'n poffer hier saamgebring, en dit is die meeste slang buite in Suid-Afrika. Ek dink net, as jy met jou mikrofoon som op van Hendrik help geraak, daar is hy. Sy reg so. Die meeste slang buite in Suid-Afrika is die Mosambiekse spoegkobra en die pofadder. Hulle, oor die 90% van alle buite, is die twee slange. Hoe dis hulle altyd weer pofadder en bitter min sterftes, want hulle gif is stadig werkend. Okay. Maar ons gaan praat oor eerste hulp en ons hospitalisasie maar. So ek kyk of ek die pofadder hier een kant kan laat op die tafel sit. So, jo. Ek is nie wang vir een slang, maar een pofadder is nie vir my slang hier, dis een pofadder. Is dit die eerste ene? Ja. Oei, nice. Word soms so uitgegooi, ek self ook so versigtig. Oh my goodness. Oei. Okay. Alder kleren. Hoe kom ons dus allemaal in die hoek? Dit is een mooi slang, maar dit is soos... Net op een veilige afstand hier. Ja, nee, daar... So die mannekies is dikwijls baie meer kleervol as die wijfie, so daar kun jy een mooi pofadder sien. Yes. Prachtig. En dit is een baie lui slang, hulle maak op kamoveringstaat, so hulle begin nie makkelijk pad nie. En die gevaar is dat jy vooral in die trap op enige trap wat aan die beweeg is. En dit is een lelike wond. Hierdie vat maande om gezond te word. Hulle gif is cytotoxisch, so dit veroorzaak, kan geweldige weefselskade veroorzaak. So ja, dit is een... Hoe vinnig is behandeling nodig in die geval van een byt met so'n slang? Kijk, ek dink wat die behandeling van slangbyt betref, enige persoon wat hier een slang gebyt word, die beste ding wat hulle kan doen, is om sy gauw moeilijk by hospitaal uit te kom. Niks anders nie. As hulle absoluut niks doen, en hospitaal toe gaan, is dit die heel beste. En jy soek een hospitaal met een waakeenheid. En is op die toep. Kan jy ook dadelijk sê emergency? Kijk, die hospitaal en wys het vir waar die naaste hospitaal is, wat die afstand en met die besonderhede. Wat ek slang geef jy die minste tyd? Geelslang, swartmamba nog steeds. So by die swartmamba, ons het so 10 tot 12 sterftes een jaar in Suid-Afrika van slangbyt. En dit is die twee slange, die swartmamba en die geelslang of die Kaapse kobra. En die rede is dat hulle gif neurotoxies is, wat jou asemhaling affekteer. So die rede hoekom jy doodgaan is gebrek aan suurstof. So weer eens, as jy, as daar paramedisy is wat jou kan help, en hy kan vir jou met die ambisak help asemhaal, dan kan jy oorleef tot jy die regte behandeling kry. En mense, een van die gewildste vraag wat ons kry is, wat die hospitaal het teengif? Dit is nie so groot probleem. Jy weet, wanneer jy het nodig het, jy het nodig. Maar amper 85% van slangbytslagoffers kry nie teengif nie, want dit is nie nodig nie. Jy sien, want dit gaan anders behandel word. En as jy sikkel met jou asemhaal, en dan kan jy op een ventilator sit, dan kan jy die teengif natuurlijk kry. As ons recht van die tweede ene, jy sien, hierdie ookies nou, sê, hy is bykie ontstel. Ek gaan jy terugsit in sy houwer. Hendrie, hel bykie daar, man. Ja, ek is... Ek hou die houwer van ons daar, Hendrie. Jy sal sien, ek is op die heel... So hierdie slange kan amper... Hy blaas, hoor. Hierdie pofvader kan amper sy hele lichaamslengte ver pak. Joy! Nee, ek gaan nie help met mikrofoon op die storm. Ek hoor ons regisseur sê mikrofoon. Sterkte met die mikrofoon. Ons luisteraars kan nou nie hoor nie, maar hy blaas. Ek gaan hierdie gauw op die vloer doen. Hy raas, hy blaas. Hy is baie ontsteld nie. Hy doen dit met op die vloer. Dat hy net... So, as het om hier op die vloer nou gesit, want hy is bykie moeilik vir oggend. Kijk, as hy onder die tafel kom, gaan ek ook opstaan. Daar kan ons nou sien, ons kry... Elsa, ek sal my boop klim as ek jy is. Hy is in sy houwe. Jy sien, hy dink hy kan een bykie al wegkrim, en sy baie, baie kwaad. Daar gaat jy. Jo! Ek gaan vanavond nog meer iets kry. En, Goed, die ander slang wat ek gebring het, is een molslang. Dit is nie giftig nie. O, is dit molslang? Is een molslang. Ek toch is een Kaapse... Nee, dit is een molslang. Maar hulle kan byt, hoor. Ja, hy kan byt. Baie mense dink, ach, is een molslang, dit is niks nie. Ek het ook so gedink. Hulle het een bek vol tanden, en die tanden aan die achterkant van elke tand, is soos een lem van een mes. So, wanneer die jou byt, beweeglik, kom die pos op en af en snijd het. So, mense, maar versichtig wees vir. Ons het toch so'n manier daar, Johan. Kom eens kyk.
Oh ja, hy is my mooi. Kijk, ja, hy is nou, maak my nie bang nie. Maar jy kan hom ook verwar met 'n geel slang, as ek nie reg ja, nie. Baie maklik. Baie maklik. Hy lyk vir my as jy na die boom gaan hang. So om net terug te kom na eerste hulp. Kom by hospitaal uit. Dit kan meer tegnies raak. Daar is baie meer wat 'n mens kan doen, maar dan begin jy, dan jy bietjie kennis nodig en dit is op die toep en in die boeke, jy weet. So daar kan jy hulle sien. Kyk, dit was baie mooi vir my. Slang. Ja, dit is my mooi. Ja, vir hom is ek nou nie bang nie. Ek is blij, hoor, nie. Maar die poort, dit is nie naast wat ek my hele lewe in 'n pofvader was. Daar is intimiderend. Ja, daar is nog. Johan, baie dankie. Welke mense meer informatie so, kry? Ons het een baie actieve Facebookblad, African Snackbar Institute. En as mense sikkel, hulle kan my net Google, Johan Maree, my naam kom eerste op. Yes. Hulle kan ons kontak vir inligting. Ons het plakate. Ons het oor die 200 plakate oor slange van elke dorp en streek in die land. Wat jy gratis kan aflaai van ons webblad. Ongelooflik. Hierdie was baie interessant en ons kan definitief in die toekoms weer 'n paar slange kom kyk. Dit sal aangenaam wees, ons so. Maak so. En hierdie draaf ons net, die help die gas net met die goedjies. Ek sal seker maak die deur maak ons oop, dit sal...